Goeiemôre, welkom by Farmbook. Ons is nog steeds hier sommer daarstorp by die Nampo Cape skou en ek het hier so in Dirk vasgeloop en hy gaan 'n bietjie vir my terugvoer gee oor wat hy dink hoe dinge verloop het tot dusver en hoe dinge gaan hier so by Nampo Cape 2019. Kom ons luister. Dirk, goeiemôre, gaan dit? Goeiemôre, dit gaan baie goed, dankie. Dit is lekker om hier te wees. Dit is regtig 'n wonderlike dag vandag ook. So nee, ons is bly die skou het goed verloop. Ons het goeie getal besoekers gekry. So ons is baie gelukkig, maar natuurlik die skou is nog nie verby nie. Ons is nog aan die gang, so die wat nog nie 'n draai kom maak het nie, kom maak 'n draai, kom kyk wat hier is. Die uitstallers het regtig baie moeite gedoen en hulle het seker gemaak hulle produkte hierso vir elke hou se begeerte. Ja, nee, ek sien ook dit het baie uitgebrei. Dis hoe ons my sê dat dit baie groter as verlede jaar en hier is baie meer om te sien. Hierso is 'n groot manne wat hierdie jaar ook uitstaan wat in die verlede nie uitgestal het nie. Ja, ons het 'n bietjie uitgebrei. Ek dink ons is nou op 'n plek waar ons nou gemaklik is en waar ons nou van hier af die infrastruktuur gaan beter maak en vir die toekoms gaan fokus om te sê hoe bedien ons die mense op die park bietjie beter. So ja, ons is baie gelukkig gees en dit het ons is geseend om so wonderlike expo te kon gehad het. Net so laat as julle is Graan SA is nou dit nou lekker betrokke geraak hierso. Hoe kom jy nou Nampo Cape hiernatoe of Nampo hiernatoe bring? Ja, ek dink soos jy genoem het, ons het 'n vennootskap in die Bredasdorp Park NPC mense. Yes, wat 'n wonderlike vennootskap, die passie en die hardwerk wat deurgaan maak dat dit 'n span poging is en 'n groot sukses is. Nou ons het betrokke geraak omdat ons wou iets vir ons Weskaap produsente ook neersit omdat hulle nie altyd die geleentheid het om na die woonste Nampo te kan gaan nie. En ons het dit die geleentheid gekry en ons het gesê kom ons doen iets vir ons produsente hier en nou kan ons produsente hier ook 'n deel van dit kry. Hulle kan ook tegnologie hier kry. Hulle kan die tegnologie besigtig, hulle kan die nuutste goed, hulle kan met die verskaffers gesels. En dit is als deel van volhoubaarheid nie, want jy soek daar goed wat jou kan help om in jou boerdery volhoubaar te wees. En dit is als hierso. En natuurlik is dit soos een groot strategiese sessie dan voor so. Dit het ons ook 'n geleentheid gegee om dit hier in die Kaap ook. Alles mens kyk na die waarde van face to face wat 'n mens kry. Mens kan dit nie vervang nie. Dit is iets wat Nampo regtig vir die mense bring. Hulle kan kyk wie se mense om hulle werk, waarmee hulle wil werk en wat se produkte by wie hulle produkte aankoop. Nee, definitief. Ek meen daar's niks soos om met mekaar te kan staan en gesels nie, nee. So en dit is 'n gegeewe die toestande ook wat nou daar buite is. Dit is nie lekker nie. Dit is droog. En dan is dit lekker waar jy 'n mede-produsent kan gee. Jy kan deel wat aangaan. Hulle kan sê wat is hulle planne en so help ons mekaar ook om neer te kom, nee. Dis deel van dit aan 'n sosiale kant om te sê, maar ek kan dit nog maak. Kom ons doen dit saam. So dis deel van dit. So 'n bietjie van 'n verligting en net iets wat jy kan kom geniet om net weer die spirits bietjie te lig. Ja. Baie dankie vir jou tyd, Dirk. Ek waardeer dit. En dan praat ons weer volgende keer. Daar sê dankie vir julle. Totsiens. Okay, mense, nou het julle dit. Julle het nog so 'n halwe dag hierso. Kom maak seker julle kom draai hierso by Nampo Cape en kom kyk wat is alles. Hierso is iets vir almal. Hier staan 'n paar vir die kinders en hierso is 'n paar lekker drinkgoedjies. Hierso ek so kom maak seker jy bring die familie sommer saam en kom kyk wat alles hier aangaan. Tot 'n volgende keer. Totsiens.